twee vinnige gedagtes vir vandag. Die eerste is, ons stryd is nie teen mense nie. Miskien moet ons net dit onthou. Ek is nie in 'n geveg met mense nie. Ons is nie bekleiers nie, ons is vredemakers. En miskien moet ek net vandag daarop fokus. Die tweede gedagte is dat ons stryd is teen die bose magte, teen die duiwel. Hoe val die duiwel my aan? Ek dink die Bybel leer ons twee maniere. Die eerste is, die duiwel kom met leuns. Die Bybel sê die duiwel is die vader van die leuen. Hy kom lieg vir my en hy kom lieg vir my veral oor myself en oor God. Die duiwel kom vertel vir my, jy is nie goed genoeg nie. Jy is sleg, jy is verlore. God hou nie van jou nie. God straf jou. Jy is nie goed genoeg vir God nie. God oordeel, God is ver, God is nie hier nie, God het jou verlaat. En dan glo ek dit. Onthou jy nog die waarheid oor jouself en oor God? Die tweede manier waarop die duiwel ons aanval is met versoekings. Die Bybel sê die duiwel vermom hom as engel van die lig. Hy wys my iets en het lyk vir my lekker en mooi, maar eintlik is dit vir my sleg. Die duiwel wys vir my afgode. Afgod is iets waarin ek my vertroue stel wat nie God is nie. Die duiwel kom gooi advertensieborde voor my gesig en sê vir my, as jy daai kar het, as jy met daai ou getroud is, as jy so 'n huis het, as jy meer geld het, gaan jy gelukkig wees. As jy so lyk, as jy sulke klere het, as jy soveel followers het, as jy soveel friends het, gaan jy gelukkig wees. As jy dit bereik in jou werk, gaan jy gelukkig wees. As jou kinders so is, en as jou kinders hierdie prestasies het, dan gaan jy gelukkig wees. En ons word altyd gekonfronteer met advertensies wat sê, as jy net so is, as jy net dit het, en dan is my oog nie meer op God nie. Dan vind ek nie meer my vreugde, my vrede by God nie. Onthou vandag, jy is nie in 'n geveg met mense betrokke, jy wees 'n vredemaker. Onthou die waarheid oor jouself en oor God en moenie val vir die duiwelse leuns nie. En wees weer sensitief vir die versoekings wat na jou toe kom. Wat vir jou sê, maar as jy dit het, sal jy gelukkig wees. En wat maak dat jy nie meer vir en saam met die Here lewe nie. Liewe Here, Vader en Heilige Gees, dankie dat jy 'n goeie pa is. Dankie dat jy my lief het soos wat ek is. Dankie dat jy my te lief het om my so te los. Dankie dat die duiwel reeds oorwin is. Dankie dat jy in my woon en dat een wat in my is sterker is as die duiwel. Leer my, help my om die leuns oor myself en oor u raak te sien. Help my om die waarheid te ontdek en te onthou. Help my om staande te bly teen versoekings, sodat ek my geluk en vreugde in U alleen sal vind. Amen.